vanmôre praat oor triomfeer deur transformasie. Klink daai ene vir julle? Ons kan hom lekker neerskryf, maar wat ek wil met dit sê, heel eerste, is die grootheid van ons God. Ons het nodig dat Heilige Gees het vir ons oopmaak, dat ons eerste bewus sal wees van die grootheid van ons God en ons uitdagings, die grootheid van ons God en ons redenasies en ons sukses en ons mislukkings, die grootheid van Godse genade, die grootheid van Godse krag. Amen. En mag die Heilige Gees dit vir ons prakties maak. Want as ons wil triomfeer, wil sê as ons wil oorwin, as ons in oorwinning wil loop, as ons wil in oorwinning stap, dan is dit die eerste plek waar ons moet wees, en dit is om te erken dat alleenlik deur God, is daar oorwinning. Amen. Is ons met mekaar. Ek wil sê, eerste skrif, kom ons vat ons sommer so vinnig. Word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Ons ken daai gedeelte, selfs vers 1, wat sê ek vermaan julle. Ek vermaan julle is eintlik ek raas met julle. Ek vermaan julle by die ontferminge van God. Die ontferming is Godse barmhartigheid, is Godse genade oor jou lewe. Omdat God hom oor jou ontferm, is vers 1, daarom wil hy jou vermaan. En dan sê hy dat jy jou liggaam sal stel as 'n lewende, heilige, welgevallige offer aan God. Dis jou redelike godsdienst. Redelike godsdienst is dis dan redelik dat jy daar begin. Om jou liggaam te stel as 'n lewende, heilige, welgevallige offer aan God. En dan sê hy, as jy dit aan God offer, dan sê hy, word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie. Want in hierdie wêreld sal jy uitstaan in 'n triomftog, uitstaan. Want jy laat 'n transformasie toe. Ek kan nie triomfeer as ek nie transformasie toelaat nie. Amen, as jy nie toelaat dat die woord wat getriomfeer het, die woord wat sal bly staan, wat sal oorwin, alles word geskud, hemel en aarde, maar alleenlik die woord sal bly staan. Wat is dit? Want die woord sal triomfeer. En as ek myself in die woord sit, sit ek myself in die oorwinning. Hallo? So transformasie is net, wanneer ek myself in die woord van God ingooi. Ek gooi myself in dit wat oorwinning is. Amen. Hoeveel van die woord is in jou? Soveel. Transformasie is in jou. En transformasie sodat jy kan triomfeer. Sodat jy kan, en in triomfeer wil ek sê, is wanneer jy kan brek oor wie God is. Ek triomfeer, en as ek triomfeer oor al die gemors, as ek in oorwinning kan leef, want daar net een ding om oor te brek, mag ek in niks anders roem, behalwe in die kruis van onze Here Jesus Christus. Maar ek wil hê, so kinderkerk illustratie, jy weet, as jy gesterf het aan die kruis, allemaal doen dit en slaan die ou langs jou in die gezicht, jy weet. Kom, ons probeer dit weer, 1, 2, 3. En van daar af maak so. Ok, my broer, al waaroor jy kan roem, is in die kruis. Ok, gaan julle onthou, as jy gekruisig is, as jy wil enigstens roem, as jy enigstens wil roem, as jy enigstens hierdie ding wil doen, dan sit net hierdie kruis. Mag ek in niks anders roem, behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus. Daar is geen triomf vir my, daar is geen transformasie, as dit nie hierdie kruis is nie. Maar vir my om in oorwinning te stap, om te triomfeer, is die kruis nodig. Maar het is een kruis van Christus, waar Jesus gesê het, it is finished, en toe hy gesê het, it is finished, toe het hy oorwin. Ek verstaan, en nou weer eens, ons het daar oor al gepraat, partij sê, maar die owerhede, as hulle geweet het, wat sou gebeur het, sou hulle nooit gekruisig het. Dit was nie die geestes owerhede nie. Dit was die fysische owerhede. In die gees, wou Satan nie gehaat het, Jesus moet sterf as die perfekte lam nie. Toe Jesus gesterf het en gesê, dit is volbring,
het die vyand geweet, hy het verloor. Want hy was die perfekte lam. Die oorwinning vir Jesus op aarde was nie die opstanding nie. Die oorwinning was die dood. En die opstanding was deur die krag van die Heilige Gees. En die Vader wat gesê het, hy is my seun, sal nie verderwing sien nie. Die Vader het gesê, en die Heilige Gees het gekom, en het hom opgewek uit die dood. Maar die perfekte wenstreep van oorwinning, is dat het alles oor Vader se wil sal gaan, en niks oor my nie. Amen. En so is dit in jou lewe. Jou oorwinning, is wanneer jy oor die wenstreep gaan, verby jou vlees, verby jou eie ek, verby wat jy sou wou doen, en jouself verloor in sy wil, verloor in die kruis. Amen. En daarom het jy niks om te roem, behalwe in die kruis. Want hy het oor die wenstreep gegaan met die kruis. Amen. Mag die Heere jou help, mag die Heere my help, dat ons verstaan hoe ons saam met Christus gekruisig is, maar word nie aan hierdie wereld gelijkvormig nie. Dit wil sê, hoekom, jy moet uitstaan, jy is nie gelijk aan hulle nie, jy is van 'n ander plek, ek is nie van hier nie, allemaal sê, ek is nie van hier nie, sê dit bietjie met attitude, ek is nie van hier nie, ok, jy is in die wereld, maar nie van die wereld, sê Jesus, Jesus stuur jou in die wereld, jy is gestuur, want jy kom vanuit die plek, jy kom vanuit die koninkryk, wat toe jy Jesus aanvaar het, ja, koningskap van God is in jou gees, maar vir jou om te triomfeer, moet daar transformatie wees, daar moet interpretatie wees van die woord in jou lewe, van wat gaan jy doen met die woord wat in jou gees is? Die woord in jou gees gaan stil wees, totdat jy dit stem gee, hierdie woord wat jy in jou gemoed laat vernieuwe, wat jy eintlik vir jou gemoed sê, bly stil, jy sal dink wat God dink, jy sal sê wat God sê. Ons is hier, transformatie, my broer, my sis, alleenlik as daar transformatie is, kan ek oorwin, ek kan sê in die naam van Jesus, in die naam van Jesus, in die naam van Jesus, maar as ek nooit by die woord uitkom, as die woord nooit ryklik in my begin leef nie, woon die oorwinning nie in my nie, in my siel, in my denke, in my emoties, God wil dit inbring, God wil my genees deur sy woord, God wil my laat triomfeer deur sy woord, amen, as jy desperaat is, as jy sien jy faal, as jy sien, jy voel jy is moedeloos, jy weet nie meer wat nou nie, hardloop in sy woord in, weet nie wie van julle weet, as jy desperaat is, of jy gaan 'n klomp goed dink, wat 'n klomp gemors is, of jy gaan niks dink, en jy gaan in moedeloosheid sit, en sê, ek weet niks nie, nee, dis asof jy, wat is dan mooi woord vir dof, so of dof raak, jy weet, jy is maar net, you just go with the flow, maar in die plek van just go with the flow, of in die plek van klomp geraas in jou kop, met gedagtes wat nie van hier af is nie, hardloop verby die gedagtes, hardloop verby die moedeloosheid, hardloop verby die stilte wat jy nie weet wat om te doen, en hardloop in sy woorde in, hardloop in die rykdom van sy woorde in. Amen, want vanuit die plek, is het soveel van sy gedagtes, wanneer jy sy woord lees, en het maak nog nie sin nie, dit maak nog nie, dit raak jou nog nie, dit word nie, dit ontplof nie in jou, jy glo het nog nie, daar is nie een verandering nie, die jy ervaar het nie, jy verstaan het nie, al wat die rede is, ook al die vyand vir jou kan gee, hoekom jy nie in die woord moet wees nie, vergeet van dit, maar bly in die woord, want die woord gaan werk, kom ons sê die woord werk, dit is aan die einde van die dag al wat rarig kan werk, is sy woord. Amen. Bly in daardie plek, al sê jou siel, nee, jy vang dit nie, jy verstaan dit nie, jy weet nie, bly in die plek, hardop in die plek, amen. Word nie aan hierdie wereld gelijkvormig nie, hoekom? Want jy is nie op die norm nie, jy is nie gelijk met die wereld, kom daal nie af, daal nie neer, tot die vlak van die wereld, deur te dink wat die wereld dink, deur te dink, dit is die manier hoe die dinge moet gebeur, jy sê van hierdie, maak seker jy dink wat van boos, bedink die dinge, sê die skrif, ek hardloop deur 'n klomp goed hier nie, bedink die dinge wat daar
bo is. Maar wees gelykvormig aan hierdie wêreld deur te bedink soos wat die ander mense daaroor dink. Jy met die gedagtes van die hemel in jou gemoed hê, in jou hart hê. Amen. Want daai gedagtes is wat God in jou plaas, nuwe verbond, eerste belofte, ek sal my wette, ek sal my gedagtes, ek sal my way of thinking about things, I will put it in your heart, I will put it in your mind. Amen. Word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle die gemoed van God het, die sin van Christus, the mind of Christ, sodat julle kan beproef, beproef. Almal sê beproef. Beproef in soveel wyse, my broer, my sis, as ek wil triomfeer deur transformasie, die eerste plek van triomf, die eerste plek van oorwinning is deur te weet wat is sy wil. Deur te weet wat is sy wil, dis 'n oorwinning. Want jy het een van die grootste goed oorwin, en dit is al die gedagtes, al die ander goed wat op jou kan skree, al die goed wat jy stemme voor gegee het, het sy verwerping wat jy stem gegee het, of vrees wat jy stem gegee het, nooit in die toekoms, nie net in die verlede, nee, amen. Daar sê, maar al die smart idees wat jy stem gegee het, die vermoë om te kan redeneer, het jy so 'n ereplek stem gegee, draai hom bietjie sagter, draai hom bietjie sagter, hoe jy kan nie, jy kan hom nie sagter draai nie, alleenlik deur die volume van die woord harder te draai. Hallo? Deur die volume van die woord in jou harder, dat jy so helder die woord hoor, dat jy kan nie mooi hoor wat sê jou vrees, mooi, jy kan nie mooi hoor wat sê jou vrees, jou eie nice great ideas, jou eie opinie, jou eie droom, jy kan het nie so lekker mooi hoor nie, hoekom? Want jy het die volume so hard gesit. Ons het in die universiteit gebly op 'n stadium, en dit het in die 20 jaar baie interessant verander, van lektore en professore en die verskillende ouens wat om jou gebly het, na, ek weet nie, 34 studentehuise. Dan so een uur in die oggend is daar sekere volume wat gebeur, en dit is nie die volume van my snork langs my vrou nie, dit is 'n ander volume van die bure. Ewe skielik is my vrou nie kwaad oor die snork nie, sy is kwaad oor die bure. Hallo, wat wil ek vir jou sê, my broer, my sis? Asseblief, fight nie die stemme nie. Sit nie die volume harder. Hallo, jy gaan hoor, jy sal hoor, jy sal hoor. En dis een plek van triomf, waar jy gaan triomfeer. Waar jy sal triomfeer, as die stem van die een wat oorwin het, hart in jou is, as die stem van die oorwinnaar in jou, nie net woon nie, maar dit is, jy het hom 'n ereplek gegee, hy praat hardop, dis hoorbaar, dis die eerste groot vlak van oorwinning. If the voice of the victorious one is loud in you, you're going from glory to glory, you will go from glory to glory. Amen. Mag die Here jou help, mag die Here my help. Vernuwing van die gemoed, sodat jy kan beproef wat is die goeie wil van God, dis jy weet wat is reg. Hey, en die goeie wil van God wat jy kan neerskryf, dit het lot te doen met jou gewete. Die goeie wil van God is, jy weet wat is goed voor God se aangesig. Is jy met my? En hoe meer jy die woord ken, hoe meer jy wat, weet jy wat is goed voor God. Wanneer God werk, is dit goed en is baie goed. Jy herken die woord en jy begin sien hoe God werk. Wat is die goeie wil van God? Maar verstaan nou een ding. Om te triomfeer is nie net ek weet die goeie wil van God nie. Dis ek weet wat om te doen met die goeie wil van God. Kom ons sê, ek weet nie net die goeie wil van God. Ek weet wat om te doen met die goeie wil van God. Soveel keer, die duivel weet ook die goeie wil van God. Hallo? Maar die kind van God, om te triomfeer, moet daar transformasie plaasvind. En transformasie is, ek weet hoe om sy wil nie net te interpreteer nie, maar hoe om te reageer, hoe om te leef volgens, hoe om te op te tree volgens die goeie wil van God.
En dit is daai transformasie. Triomfeer deur die transformasie. Hier is die toppunt van oorwinning in die heelal. Maar as dit nie, if there's no transformation into my life, as dit nie van daar, hier, ek weet hoe om dit te interpreteer in my lewensstyl, hoe om dit te interpreteer in my emosies, in my denke, in my verhouding. As ek nie weet hoe om dit te interpreteer, gaan die triomf, gaan die oorwinning wat myne is, wat my erfdeel is in Christus Jesus, gaan die oorwinning nie deel van my, ek gaan dit nie sien nie. I'm not going to walk into the inheritance of victory. Kom ons sê, inheritance of victory. Daar is môre vir jou inheritance. En is dat jy sal triomfeer in Christus Jesus. Jy sal triomfeer. Jou inheritance môre is dat die lewe Christus sal wees en die sterwe van jou vlees sal wins wees. Hallo, is ons nog hier? Ons is nog hier. Amen. Mag die Here ons help. Die goeie, welgevallig. Welgevallig is in 'n konteks van verhouding. So ek weet die goeie wil van God. Ek weet ek is veronderstel om dit te doen en ek weet ek moet nie vloek nie en ek weet ek moet nie dit nie en ek weet ek moet nie kwaad word nie en ek weet ek moet nie... Jy ken die goeie wil van God nie, kruit. Maar as jy wil uitstaan, as jy wil in 'n ander dimensie leef met 'n oop hemel oor jou, waar die stem, the voice of heaven, is alive in you, dan moet hy transformasie plaasvind. Dat ek nie net weet wat is goed, wat is goed nie. Maar wat is wel gevallig is, dit wat 'n offer is, wat aanneemlik is. Weet jy, Adam se kinders was nou weer wie? Niemand hier nie. Hier is ons besoekers, julle moet nie laat die mense dink julle ken niks nie. Ok. En die kain het vir Abel doodgemaak. Hallo, maar weet jy, Hy wou iets goeds doen. Come on, man. Hy het nie vir die duiwel 'n offer gebring nie. Hy het vir die Here 'n offer gebring. Uit wat? Uit dankbaarheid, man. Hallo. Maar die offer was nie wel gevallig nie. En toe hy dit nie verstaan hoe om dit te interpreteer, dat dit was nie God se wil, dit was nie wel gevallig voor sy aangesig, dat hy dit ontvang het nie. Toe draai om en hy draai weg. En God waarsku hom en sê, die sonde lê en loer. God waarsku hom. Dis nie dat God hom net verwerp nie. God wil hy moet leer. Daar moet 'n transformasie kom. Hy moet leer, gaan dit welgevallig wees? En die krisis tussen goeie wil van God en welgevallige wil van God in my en jou lewe is, jy traai iets vir die Here. Jy doen dit wat jy dink is reg. Jy doen die goeie wil van God. Jy dink dis goed. En dan werk het nie uit nie. En in plaas daarvan dat ek vraag, Here, hoe moet ek dit doen dat het wel gevallig is voor die aangesig? Ek is leerbaar, ek laat die transformatie toe. Hoe moet dit anders te werk, Here? En ek vat nie offense, want ek het dit probeer en niemand by die kerk het dankie gesê nie. Ek het dit gedoen, maar het nie gewerk nie. Ek het gebid en gevast, maar daar was nie verandering in hierdie facet van my leven nie. Ek het die woord begin lees, maar ja, oh man, dit... Ek kan nie sê dit het regtig so vreeslik met my gepraat nie. En in plaas daarvan dat ek na dit wat goed is in God se wil, gaan na dit wat wel gevallig is, damp ek dit. Want ek weet, daar is nie mooi Afrikaanse woord vir daai ene nie. Damp ek dit net en ek kalmeer so half. Ek kruis so deur. Ek lees die Bybel en ek hoor die woord en ek gaan nou en dan kerk toe en ek doen dit en ek doen dat en ek doen dat, maar ek flout so tussen. Ek weet, dit is reg, dit is verkeerd, ek fight met wat verkeerd is, ek probeer leef wat reg is, en ek bly hier so, waro, nie waro, waro nie, ek gaan hier so links en rechts, in die goeie wil van God. Maar weet jy, as jy in die plek wil wees, van die welgevallige wil van God, wat die hemel oopmaak, en hy ontvang van jou, en jy ontvang van hom, Abel, sy offer, moet ek in hy verhouding kom, moet Heilige Gees hierdie vir my as 'n interpretasie bring, moet Heilige Gees sy woord in my hart inskryf. Amen, dat ek die brief van Christus mos kan word. Amen. Vleestafels van die hart, moet Heilige Gees kom en het inskryf,
sodat ek weet hoe om dit te interpreteer. Wat maak ek met die wil van God? Baie ons wat die wil van God weet, maar wat jy maak, baie keer het jy profetiese woord ontvang, of jy weet in jou hart wat jy moet doen, maar hoe om dit te doen, en hoe om dit in die praktijk toe te pas. Die eerste punt is nie net die krag van die Heilige Gees. Die eerste punt is Heilige Gees wat vir jou oopmaak, alright. Wat is nou die strategie? Wat is nou die praktijkplan van God, oor hoe ek sy wil moet kan leef daarbuit? So dat wanneer ek sy wil leef, ek nie uit die moeilikheid in die moeilikheid is nie. Dus wat dalk goed is en nie goed nie. Maar dat dit aanneemlik is voor God, en daar hierdie intieme verhouding kom, hart tot hart, hart tot hart, hart tot hart. Hallo? Dis ons met mekaar, transformatie, allemaal sê transformatie. Hy triomfeer, hy sê net, ek het gewen, ek het nie die verkeerde ding gedoen, nie, ek het die rechte ding gedoen. Hy triomfeer het te doen met die verhouding. Amen. Al sê, dit is wel God vir jou die beker maak, ne? Jy is meer as die oorwinnaar. Die oorwinnaar, hy het gewen, meer as die oorwinnaar, jy staan saam met hom na die haas op die podium op die eerste plek, en jy sing een loflied. Jy sing nou nie die stem van Zuid-Afrika of die stem van wat ook al sy land die Olympiese Spele, maar jy staan saam met Jesus daar, nommer 1. Nommer 1, hallo. Nommer 2 is jou vlees, nommer 3 is die mooie idees van jou, nommer 4 is daar, kom ons sê, nommer 100 is die duivel. Ja, sit hom aan Jesus naam, die, die bloed van Jesus. Maar, nommer 1, maar het jy verdien om nommer 1 te wees? Maar jy kan saam vasthou die beker. Mede erfgenaam. Jy hou saam met hom die beker. Soms met mekaar. Mag God jou help. Saam brek jy oor die kruis, oor wat hy gedoen het. Daar sê, welgevallige en volmaakte wil van God. Volmaakte wil, wie in die lewe, wie in die lewe gaan een volmaakte lewe leef? Nee. Maar jy kan weet precies wat God bedoel. Dis wanneer jy kan inkyk in die wet van God, nie die wet hoor nie. Dis wanneer jy kan inkyk, ek sien wat hy sê, die insig wat ons soveel van praat. Dis jy kom so in die plek van jy, you just know that you know the heart of your father. Dis net jy weet dat jy weet, die hart van jou pa, die hart van jou vader. En in daardie plek sy volmaakte wil, is so dat jy weet precies wat jy moet doen. Precies, jy weet precies wat jy moet doen. Maar dis nie net, jy weet wat is reg nie. Dis nie net, dis vanuit verhouding met God nie. Maar dis die plek waar daar so absolute focus op hom is, so passie om hom alleen te eer. Hallo? Dat you walk with him. Dis die deel wat ons gesê het van, God is in jou, God is met jou, jy is in hom, hy is in jou. Maar om te wandel met God is een ander zaak. Dis een ander zaak, dis een Noach, dis een Abraham. Dis een man wat God die aarde verander rondom daardie persoon. Rondom Noach, maar Noach het gewandel met God. Rondom Abraham, maar Abraham het gewandel met God. Henoch, die aarde verander rondom Henoch, en hy het nie eens doodgegaan nie, hy het sommer net opgeklim. Hy het nie opgeklim nie, maar hy het sommer net in die hemel ingestap. Hallo, gewandel in sy volmaakte wil, my boet, my sis, dis die plek waar jy wandel saam met God in sy wil. Kom ons sê, ek wandel met God in sy wil. In sy volmaakte wil. Waar het so deel is van jou wandel met God, so deel is van, maar hierdie proces, my broer, transformatie, volgende skrif, kom ons gaan, ons is nou by die eerste een van 6, ons gaan ontwikkel, halleluja, maar God sê dank wat ons altyd laat triomfeer, allemaal sê triomfeer, in Christus, en wat die reek van sy kennis hier ons ooral verspreid is, wat ons die aangename geer van Christus is, triomfeer in Christus, hy laat ons altyd, in Christus is daar altyd oorwinning. Jy gaan altyd oorwinning hê in Christus Jesus. Die oorwinning wat vir jou bestem is hier in jou gees, waar Christus in jou en jy in Christus vanuit jou gees is, daar is altyd oorwinning vir jou beskikbaar.
As jy dan sê, ons dank die Here, want dit is net hy, dit is net hom, wat ons laat oorwin. Dit is net hom wat ons laat triomfeer in Christus. Sê hy, daar is altyd een uitkomst. Daar is nooit een versoeking bo jou kragte nie. Daar is altyd een uitkomst. En die oplossing, die uitkomst, leef in jou. Altyd in Christus het jy oorwinning. In die Christus wat in jou woon, en jy leef in Christus, is dit die oorwinning wat in jou leef, en jy leef in die oorwinning. Sy naam is Jesus Christus. Die oorwinnaar. Amen. Amen. As hy praat, praat hy oorwinning. As hy iets doen, is dit in oorwinning. As hy saam met jou hand vat, dan vat oorwinning jou hand. Amen. Roep hom so. En weet, dis nie eens net die ding van, Here help my om te oorwin nie. Here help my om die hand te vat, want dan vat ek oorwinning. And I touch victory. Dis in hierdie skrif in die Amplified wat hy sê, ons is trofees van sy oorwinning. In die Amplified wat hy verduidelik hierdie skrif, sê, we are trophies of his victory. En daar waar die Here die trofee neersit, daar moet jy triomfeer, daar moet jy brek oor sy oorwinning. Trofee, moet nie jy staan en weg, hardloop jou self nie, dis een freak show. Alright, dis net een animation met een of ander, whatever. Maar in die werelde lewe, maak jy net seker, die wereld sit jou nie op verskillende plekke. Om te brek oor hoe fake jy is, om vir die wereld te wys hoe dit jy is, of hoe dat jy is. Ons die Heilige Gees werk in my, dat die oorwinning wat in my leef, die oorwinnaar wat in my is, the champion, that is in me, that I will show the champion to the world. En dis net, jy moet uit die pad uitstaan, so dat hy dier jou kan leef. Ek leef nie meer, die Christus leef in en dier my. Ek moet dit, en jy spreek dit totdat dit realiteit word. Jy jump in die woord in, jy spring in die woord in. Totdat hy werk. Hoe sê hulle? Jy spreek dit totdat dit werk, en dan spreek jy dit omdat dit werk. Amen. Right, volgende een. Betoon jou, my broer en my sis, dis die, ek wys myself, dis die triomfeer, dis die triomf, dis die trofee. Een trofee is om iets te wys, om aandag te trek, om iets te verklaar, sit die trofee daar, die op het eerste gekom het, is daar bo die ander. Wat, jy moet jouself wys, wat moet jy wys? Betoon jou in alles een voorbeeld van goeie werke, ons praat van goeie werke, dooie werke. Met onvervalstheid in die leer, waardigheid, oprechtheid, laat die woord gesond onweerspreeklik wees, so dat die teestanders beskaamd kan word en niks slechts kan hê om van julle te sê nie. Maar uit in die hele context weet julle sommer klaar waar ons begin. Die woord wat gesond moet wees. Wow, man, ek gaan kyk in die, vooral in die brief, is interessant hoe Paulus dit noem dat die woord moet gesond wees. As ek Godse woord reg verstaan, bring die woord geneesing in my lewe. Amen. Gaan doen, plus, asjeblief, gaan doen een studie oor, wat beteken dit dat die woord in jou gesond moet wees? In jou vlees maak die woord jou siek. Wanneer jy jou vlees toelaat, hallo, is dit nie die aangename geur van Christus, is een stench, is een stank van die dood tot jou vlees, sê daar die vorige skrif. Dit is die stank van die dood tot jou vlees, maar is die aangename geur van Christus in jou gees, en die aangename geur van Christus vir in die areas van jou leven waar jy voluit vir God wil gaan, waar jy hom wil aanbid, waar jy hom die ereplek wil gee. Amen. Ons is nog hier? So mag God jou help, my broer, my sis, dat die woord gesond wees in jou hart. Laat het gesond wees. Iemand wat hy gesondheid beleef is, ek kan leef, daar is niks wat my terughou nie, daar is niks wat die woord terughou in jou nie. Jy hou nie die woord in een plek asof dit jou siek maak nie. Siekte inhibeer jou, siekte maak dat jy nie kan nie, ek kan nie, maar jy moet die woord so in jou te laat leef, dat jy
kan. Dat jy kan. Ek kan leef, ek kan asemhaal, ek kan lewe, die lewe doen saam met God. Want die woord in my is gesond. En in die woord wat gesond moet wees, is dit weer transformasie. Triomfeer deur transformasie. Dit wil sê die woord in homself kan nie siek wees nie, dit is onmoontlik. Dit is absoluut onmoontlik. Maar daar is een transformatie, nou wat ek wil amper sê, soos medisyne. Kom en sê, hoe sê hy altyd die gospel? Nou die medisyne. Hy beteken vir jou niks nie. Jy het hom gekoop, hy is by jou. Maar as jy nie weet hoe om dit te gebruik, op die regte tyd, op die regte manier nie, kan het jou self sieks maak. So jy gaan dit moet gebruik volgens die voorskrif van die Heilige Gees. Is ons hier. So Heilige Gees van jou gaan nie vir jou voorskrif gee. Jy weet nie, vandag is daar een verskriklike voorskrif met 7 verskillende goed op die voorskrif geteken in die naam van Jesus. Dier die Heilige Gees van wat jy vandag moet. Jy gaan hierdie extra tyd moet vat. Of die volgende dag, jy gaan net hierdie skrif moet vat en jy moet het gloe, jy moet het spreek, jy moet het onthou. Skryf het op jou phone, sit een reminder op, skryf het op die yskas, skryf het daar so daar waar jy werk by die desk, sit hom daar vir die hele week, want dit is die voorskrif van die Heilige Gees dat die woord gesond sal wees in my. Mama, vat nou die ander medisyne en drink in plaas van 22. Kom ons kyk wat gebeur met jou. En die ou vyand wil hê, jy moet die woord nie weet hoe om dit te hanteer nie, sodat jy die woord eer kan sit. Weet, palle is alles net van die duivel af. Maar jy gaan nooit sê die woord is van die duivel af. Maar dit gaan net nie werk, dit werk nie. Want jy is veronderstel om volgens die voorskrif te gaan, soos wat sê Heilige Gees, vandag moet ek, wil die Heilige Gees my dit gee, en dit moet ek so interpreteer, om het so te gebruik vandag, en so toe te pas in my lewe. Moet nie die woord draai, sonder die Heilige Gees. Moet nie, is pulpille, skedule 1, 2, 3, 7, wat ook al. Daar is groot kanone. Nou sê, hier is een goeie skedule 100, never mind skedule 7. Hallo? So jy Peter, waarachtig weet hoe om die woord saam die Heilige Gees te gebruik. En respect hier vir die woord van, dit is die gevaarlikste op aarde wat jy kan hê. Is in jou hand, is daar langs jou bed, hopelik ook ja, in my hart en in jou gemoed. Amen? Maar hy is gevaarlik sonder die Heilige Gees. As jy hom sonder die Heilige Gees hanteer, my broer, my sis, die skedule 20, medisyne wat jy vat soos wat jy wil en wat, en dan halfpad los jy dit, jy weet, hoe sê hulle ander antibiotika wat jy so die kurs is, soms so, dit is een vreselike skedule, en jy los hom so hier so in die helfte. You create that resistance, jy skep die weerstand teen die antibiotika, as ek recht dit verstaan. Ok, gaan met die woord met die Heilige Gees, en dan stop net soms so halfpad, en jy kies om te kan sê, dit is ok om het net te los. Dit is ok om het net te los. Jy kan nie die woord so hanteer nie. Die woord moet gesond in jou wees. Amen. En dan beteken het eerste, met respect en ontzag hanteer hierdie woord. En jy vraag die Heilige Gees om dit vir jou oop te maak, so dat dit een transformatie, allemaal sê transformatie in jou sal breng. Jy sal alleenlik triomfeer deur transformatie. Kan nie triomfeer deur die woord net so nie. Triomfeer deur transformatie wat die Heilige Gees bring tot die woord in my. Amen. Haas is hier. Voorbeeld, en jou goeie werke wat een voorbeeld gaan wees, is onder daar onvervalsheid, daar is een echtheid in jou, in wat jy doen. Ek praat nie van een oprechtheid nie. Maar hy, hoe sê ons die oude daar wat die klomp Israeliete moet doodskiet, hy is oprecht, hy voel, hy doen Allah een guns, hy moet een ereplek kry. Hy moet die ereplek kry in die hemel, en sy pa het hom so geleer, sy ma het hom so geleer, en omdat hy lief is vir sy pa, en lief is vir sy ma, en sy sissies wat daar so in hulle gwaas ingeskiet is, kom hy met oprechtheid en gaan hy juig
as op wat ook al se manier hy 100 in stukke kan blaas. Vreeslik wat ek nou sê, maar so opregtheid sê nog niks. Opregtheid sê nog niks, daai ou is baie opreg, maar 'n onvervalsheid, wie besluit wat is vals of wie wat is waar? Hoe weet jy dis vals 10 rand, dis egte 10 rand? Egtheid, egtheid, maar as jy nie egtheid ken nie, as jy nie weet hoe om 'n vals 10 rand te herken nie, hoe herken jy die vals 10 rand? Jy gaan dit nie herken nie, man, jy gaan mislei word. Gaan nie in Jesus naam, maar jy kan mislei word, alleenlik, omdat jy die egte 10 rand nie ken nie. Omdat jy die egtheid, jy kan nie sien wat's vals in jou lewe en wat is nie vals nie. Jy kan sê, die Here ken my hart, ok, dis dalk die probleem. Baie keer in ons lewe, in die verlede. Maar mag die Here jou help, mag die Here my help. Amen. Daar is hy. Ek moet ergens die tyd sy nie, iemand gaan vir ons een nieuwe, iemand het gesê, hulle wil vir my groter klok koop, ek weet nie wat is sy motief nie, ek onthou nie, ek hou nie van die oprechtheid van sy hart nie, maar alright, goed, onvervalsheid in die leer, waardigheid, met respek, met oprechtheid, al die goed saam, jy moet hom kan saam sit, een pot, amen, ons is nog hier, volgende een, die hele skrif is deur God ingegee, as kies julle, en is nuttig, tot lering, tot weerlegging, tot terechtwijsing, tot onderwijsing in die gerechtigheid. Vreselike woord. Die hele skrif is deur God ingegee. En hy is nuttig. Hy is nuttig. Maar hoekom sê Paulus dit aan die kerk? Want hierso moet eers 'n oortuiging kom van in die kinders van God se harte dat jy moet verstaan hoe nuttig is die woord en hoekom die woord belangrik is. Hoekom? Want hy gaan niks vir jou beteken as jy hom nie toepas nie. As jy nie toelaat dat dit iets in jou doen nie. Die woord is nuttig, maar jy gaan die nut van die woord nie beleef nie. Tensy jy dit deel maak van jou. Amen. As daar nie transformatie is nie. Skrif ingegee, nuttig tot lering. Lering. Nie the dump of information, just dumping information. Ongelukkig te veel. Hoor ons die informatie en ons sê, dis nice, maar ons sê nie dis informatie nie, maar my broer, my sis, dit bly net informatie. Hel en Lucifer het al die informatie. Die probleem is, wat maak jy met die informatie? Die vyand het al die informatie en die krisis is, wat kan hy maak met die informatie, as jy nie weet wat om te maak met die informatie? Hy gaan iets doen met die informatie in jou lewe. Jy kan al die informatie hê, maar die duiwel gaan die ding doen met al die informatie in jou lewe. Of, jy gaan die Heilige Gees toelaat en jy gaan weet wat om met al die informatie te doen. En dit is wat dit, hoe dit moet gaan oor lering, om iemand te leer. To teach someone. Teach to obey, sê Matteus 28, ne? Make disciples, baptize them and teach them to obey. Teach them how to respond to the word. Teach them an accurate response to the word of God. And that is obedience. Triomfeer deur transformasie. Môre moet jy triomfeer, my broer, my sis, as jy hierdie interaksie tussen jou en die woord toelaat met die Heilige Gees, en nie interaksie met jou en die woord saam met die duiwel. Want daar was die interaksie. Hallo, die interaksie tussen Jesus en die Satan was met die woord. Die Satan met die versoekinge van Jesus was nie, kom ons raak dronk, kom ons vloek, kom ons raak nou toornig. Dit was nie daai groot versoeking. Dit was, hoe gaan Jesus die woord interpreteer? Wat gaan Jesus maak met die informatie van die woord wat die hel tot die Seun van God gaan gooi? En hy gooi die informatie, maar Jesus gee die interpretatie, want hy leef, hy is die lewende woord. Hallo. Hy sê nie, daar staan ook geskrywe. Ek weet hoe om die woord te interpreteer, ek weet hoe om die woord deel te van my lewe te hê.
Want ek self is die woord, dis nou Jesus. Maar ek en jy, my broer, my sis, as jy die Heilige Gees gaan toelaat nie, verstaan het, hy het die informatie van die volheid, van die volheid, van die volheid, van die woord. En hel gaan het teen jou gebruik, as jy nie toelaat, dat die Heilige Gees dit gebruik. Jou daar buiten, baie ons daar buiten, jy gaan nie glo hoeveel skrif hulle ken nie. Baie. Maar waar daar bitterheid gekom het, of seer kry, of teleerstelling met die kerk, en dit en dat en dat, het hulle toegelaat, dat een ander gees, een demoniese gees, die interpretatie bring, met die informatie van die skrif. Hulle die informatie van hoe die kerk kan misluk, ja, want die kerk in soveel facette is gebroken. Ons groei, ons moet groei, allemaal. Hallo? Maar nou kom die vijand, en hy geef vir jou een interpretatie. Kom ek en jy sit saam, hierso. En kom ons kyk na die woord. Jy weet, van die jou begin af, het God gesê, sê die slang vir Eva, het God dit gesê, het God dat gesê, kom ons interpreteer wat hy gesê het. Is dit nie omdat hy so voel nie? Kom ons interpreteer wat hy gesê het. As jy nie Heilige Gees toelaat nie, dan gaan een gees, but who is assigned to your life to destroy you, he will rock up. En hy sal sy interpretatie vir jou gee. So dat jy in veroordeling wegstap, of moedeloos wegstap, of ja, in een performance van hoe jy nou gaan traai om hierdie ding nou recht te doen. En die geest van performance stap saam met jou weg met die, van die woord. En nou gaan jy traai om te doen wat die woord sê. In plaas van jy stap saam met die Heilige Geest weg. En Heilige Geest sit het in jou hart, sit het in jou gemoed. Don't touch the word without the spirit. Iemand sê amen. Vergewe hierdie ene, nee. Alright, ek dink dit is dalk 1 Timoteus, maar iemand kan later kyk waar ook hy vandaan kom. Maar in elk geval, wat ek wil sê, ek is nog nie klaar nie, nee. Nuttig tot lering, tot weerlegging, ons like nie daai ene nie, weerlegging. Want jy het, jy vat die lering, maar hoe jy omvat, gaan Heilige Gees kom, en die woord, as jy die woord toelaat, gaan jy achterkom, dat daar kort een weerlegging is, van hoe jy dit sien. As jy nie dit beleef baie in jou leven, van hoe die woord jou aanspreek, oor sekere goed, ergens hanteer jy die woord verkeerd. Maar as jy gaan toelaat dat die woord jou aanspreek, nie net ander mense aanspreek, maar jou aanspreek, ja, jy doen dit saam met die Heilige Gees, want Heilige Gees gaan die woord op die regte manier tot jou bring, dat het tot jou nut is. Maar het is net nuttig, as jy die lering vat, plus die terechtwijsing, plus die weerlegging, plus die onderwijsing, dan gaan al die facette deel wees van het. Amen. En dan vat jy dit, en dan voel jy mislik, dit is net as jy die woord nie wil vat. Maar doen het saam met die Heilige Gees, tot die terechtwijsing, jy, as ons hier sit, my broer, my sis, moet jy kan verstaan, hoe leer jy fundamente, wanneer jy die woord hoor soos nou, wanneer jy een preektalk luister, wanneer jy die woord lees, wat jy hoor, jy sien hoe jy fundamente lê. Jy sien hoe jy sekere mure en skanse afbreek. Jy sien hoe jy sekere gedagtes gevangen neem tot gehoorsaamheid in Christus. Jy sien hoe hierdie ding moet verander. As daai interaksie met al die facette daar is, ja, die woord is nuttig in jou lewe. It's not a waste. But it's a waste if you read it without the Spirit and allow him to bring the transformation. En die krisis is, dan gaan die vijand die ander woord gebruik, ander gemors woorde. Terechtwijsing, tot onderwijsing in die gerechtigheid. Onderwijsing in die gerechtigheid. In die gerechtigheid wat? Gerechtigheid is jou posiesie voor God, ne? In jou statuur, in jou posiesie, daar waar jy staan in die teenwoordigheid van God, hoe jy staan in die teenwoordigheid, op die fundament van die woord, in die woord as jou wapenrusting, met die woord in jou, jy in die woord in jou, in daardie plek, gaan die woord een impak hê in jou leven. So daar waar ook al jy is, my moeder, my sis, as jy jou plaas in Godse wil, as jy jou plaas in die woord,
As jy jou plaas in die plek van waar God is, as jy jou plaas in die plek in die naam van Jesus, sal die woord jou help, hoe moet jy wees, hoe moet jy staan, hoe moet jou lig skyn in daar waar God jou geplaas het, hoe moet jy in jou statuur, in jou mens wees, leef hier op aarde, hoe moet jy mens wees hier op aarde, die reg wat jy het, om te leef op aarde, saam met Christus, die reg wat jy het, om saam met Christus te leef, God wil jou vestig in dit, maar alleenlik, hierdie woord, laat die woord nuttig wees, sodat jy nuttig kan wees, volgens die roeping wat God op jou lewe het, amen, maar sê, sien daai skrif ook, alright, volgende, kom ons kyk wat kom by die volgende een uit, Kolossense 2, 15, nadat hy die owerhede en magte uitgekleed, hulle in die openbaar tentoon gestel het, en daardeur oor hulle getriomfeer het, jy sal triomfeer, my broer, my sis, maar jou stryd is nie teen vlees en bloed nie, jy kan aan beide dit neerskryf, asseblief, Efesiërs 6, skryf het neer, vir die wat het, gaan kyk daarna weer, asseblief, skryf jou een boekie, en kyk jou pen, ok, wat wil ons sê, selfs Habakuk, ek moet een paar skrifte kry, wat gaan oor neerskryf, ja, is nie Habakuk nie, wat gaan staan op die wagtoring, en hoe sê die Here vir hom, skryf het neer, halleluja, sal maar moet boekies uit jou volgende week. Goed, nou ja, wat wil ek vir ons sê? Here help ons. As jy die deel van jou leven moet maak, as daar een transformatie moet kom, hier binnen, dit moet in die gees gebeur. Dit moet in die gees gebeur, en dan gaan dit in die vlees reg uitwerk. Maar jou stryd en vlees is nie eers teen jou omstandighede, teen al die goedjies wat jy moet vuis môre nie. Dis eerstens dat jy oorwin in die gees, triomfeer in die gees. Triomfeer in die gees môre is dat as jy in die situasie kom, jy loof God, jy kies afhanklikheid van God, jy kies om eers stil te bly en te hoor wat God sê. Maar het is ook vanaand, dit is ook in die goeie werke wat God vir jou voorbereid, dit is ook dat jy jou het sy met dagwoorde, het sy op een manier, in verskillende maniere, die extra olie kry vir môre. Die fondament lê vir môre. Die wyse bouwer wat fondamente lê, is vir wat? Dit is vir môre, wat ek een huis wil bou. Die extra olie is die wysheid, want dit is vir môre, wanneer hy met jou wil ontmoet, dat jy die olie gaan hê, en as hy die deur oop maak, gaan dit nie te vergeefs wees, jy gaan te laat wees, om te hoor wat God vir jou het môre. Om saam met God dier die deur te gaan van op the door of opportunity tomorrow. Wat jy nie saam met hom kan gaan nie, want jy het nie die wysheid gehad om die extra olie te vat nie. Jy het die wysheid gehad om die fondament te bou. En morgen wanneer jy jou huis moet bou, wanneer die opdracht daar is en jy moet bou, gaan jy bou. Jy gaan hierdie week een huis bou, my broer, my sis. Een huis met dit wat jy doen, een huis met wat die verskil gaan kom wanneer die storm kom. Jou huis gaan prachtiger lyk as die goddelose, of as die ou. Die christen lyk soos hy het so eenvoudige ding gebouw, jy het die paleis gebouw, maar laat die storm kom, die paleis gaan val, en die eenvoudige huis gaan bly. Oor wat jy hierdie week bou met jou leven, met jou dade, met jou woord, met jou gesindheid, met jou verhouding, met dit wat jy bou hierdie week. Ok, kom in die woord in, dat wat jy bou vir die dag van môre, omdat jy wyse bouer is, jy het vandag fondamente gelê vir die huis wat jy môre bou. Jy het vandag die olie gekry vir die geleentheid wat jy saam met God ingaan gaan by die deur, wat nog oop gaan wees, omdat jy extra olie het. Is ons nog hier? Jy sal triomfeer, maar begin in die gees. Jy sal triomfeer, maar begin in die gees. Begin in die gees, stryd is nie teen vlees en bloed, maar dit wat in die gees is. Wat is dit? Jy gaan God loof, jy gaan bid, jy gaan die woord in jou kry, dat waar jy inkom, gaan dit wees volgens die woord, soos in die hemel, so op die aarde. Soos die gemors in die hemel gebeur, so gaan die gemors in jou gebeur. Of, jy gaan dinge in die gees regstel, en triomfeer in die gees, want jy bring die woord in die gees, jy spreek die woord in die gees, jy spreek die woord oor môre, you are covered by the word tomorrow. Hallo? Jy spreek die oorwinning in môre in, met die woord, en jy beweeg onder daar die oorwinning môre.
Jy triomfeer, want jy wandel onder die woord van oorwinning. Ons is nog hier. Asseblief. Right, volgende een. Ons gaan amper vir 'n landing. Maar in al hierdie dinge, almal sê in al hierdie dinge. Almal sê al hierdie dinge. Al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. In die skrif net voor hom, julle weet wat hy sê. Of dit nou donkerte, of het nou dit, of het nou dat, of het nou dat, of het nou op, of het nou af, of het nou, wat ook al die wêreld tot jou kan gooi, in al hierdie dinge, sal jy net vaststaan. Nee, in al hierdie dinge kan jy meer as oorwinnaar wees. Beteken jou beker kan oorloop, jou beker kan oorloop, my broer, my sis, jou beker kan oorloop. In 'n tyd van droogte, jou beker kan oorloop, in 'n tyd van chaos, in 'n tyd van hongersnood, kan jou beker oorloop. As jy verstaan, wat om te maak met God se wil, wat om te maak met God se woord, as jy verstaan, dat die Heilige Gees die woord, 'n transformasie hier binne in jou bring, Heilige Gees met die woord, 'n transformasie hier bring, jy sal triomfeer, you will walk in triumph. You will be triumphant in everything. Hoekom? Want God wil brak oor sy seun. Nie eersens oor jou nie. Ja. Sy heerlikheid sal op jou wees. Maar, Jesus moet die centerpunt wees. Vader wil vir die wêreld, Vader wil vir Bloemfontein, Vader wil môre vir hy skool wys wie is sy seun. Deur jou lewe, as jy hom gaan eer, as jy die woord gaan vat, saam met die gees, sal jy vir die skool wys, sal jy vir die kinders wys, die oplossing in my lewe is Jesus Christus, wanneer ek die gemorskese wil maak, en hel vir my sê, ek moet nou dit doen, gaan ek onthou wat die hemel vir my sê, die lewe van die onderwyser, die medestudent, die ou wat vir my gewerk het, of die baas wat jy teenoor iemand is, gaan die persoon onthou, hy gaan onthou hier jou lewe. Mag dit so wees, want jy het verstaan hoe om meer as 'n oorwinnaar te wees, hoe om saam met hom daar te staan, op nommer 1, en saam, ek wil nou nie sê saam die goue medaille te dra nie, maar dalk wil ek het sê, maar het jy, hy roep jou op om saam met jou daar op het podium te kom staan, en hy sê, jy kan die impak van my oorwinning geniet. Jy kan die impak van my oorwinning geniet. Ek maak jou meer as 'n oorwinnaar. Maar as hy dit nie van jou maak, jy is niks. Maar deur sy goddelike genade deur die kruis, maak hy jou meer as 'n oorwinnaar. Dat jy die voordeel van sy oorwinning kan beleef, die voordeel van sy oorwinning kan trek, en vir die duivel sê, dan gaan jy in Jesus naam, al het ek nie die oorwinning vandag oor 'n klomp goed nie, maar hy het die oorwinning behaal, in alles, daarom in sy naam, in die naam van die oorwinnaar sê ek vir jou, dan gaan jy, en dan gaan die vijand, wat noem jy jou? Meer as oorwinnaar, want jy het dit nie verdien nie, want jy het nie die oorwinning in alles in jou leven nie, my broer, my sis, maar wat 'n genade dat jy meer as 'n oorwinnaar kan wees. Amen. Transformasie, jy sal triomfeer. Right, ons gaan vir die einde. Was dit die einde? Wie het gebid dat dit die einde is? Nee man, voel my ek is nou halfpad. Ok. Halleluja, kan jy dit glo? Vergewe my dat die preek te kort is. Alright. Mag die Here jou help. Mag die Here my help. Amen. Amen, my broer, my sis, ek het net die begeerte vir myself opnuut, en ek het die begeerte vir jou, dat ons die woord so sal waardeer, daar is een profetiese woord rondom die eindtijd, waar die skrif sê, waar die woord gaan skaars wees, en in die dag, wanneer die woord gaan skaars wees, die een wat gaan oorwin is, die een waar die woord ryklik in hom woon, daar gaan een skaarste van die woord wees, omdat daar soveel ontsaglike dwaling daar buite gaan wees.
Maar wanneer die woord ryklik in jou woon in eenvoudigheid, in the simplicity, in the beauty of this relationship that you have with God, soos 'n kind in opregtheid wat die koninkryk ingaan. Jy sal oorwin, jy sal uitstaan. Jy sal uitstaan, jy sal triomfeer, wanneer selfs daar 'n skaarste is van die suiwer, gesonde, gesonde woord. You will be victorious. Here, help ons, leer ons. Ons kies vanmôre, Here, wanneer ons sê, ons het u woord nodig. Ons het u woord nodig, maar vergewe ons waar ons die woord baie keer sommer net hanteer het, sommer net die informatie gehoor het en dan nie toegelaat het, Heilige Gees, dat u dit vat om een transformatie in ons lewens te bring. Ons vraag, Heilige Gees, raak ons aan met die woord van God. Heilige Gees, waar u werk, daar was die woord altyd intens aan die werk. Kom asseblief, Here, help ons, dat ons nie aan die woord sal raak sonder u, o Heilige Gees. En help ons om te verstaan, waar u werk, Heilige Gees, is die woord altyd teenwoordig. Daarom, ons u wil verwelkom opnuut om te werk in ons lewe, Heilige Gees. Daarom gaan ons in die woord inklim, deur die genade, Here. Sodat ons die taal van die Heilige Gees, die taal van God verstaan. Help ons dan om in oorwinning te leef, nie net deur u wil te weet nie, Here, maar om te weet wat om met u wil te doen. Ek bid so, Here, dat ons hier so in Bloemfontein en in hierdie nasie en waar u ons ook al stuur, trofees van u oorwinning sal wees. Kom en doen dit vir elkeen van ons, Here, dat ons sal dink oor u wil, soos wat u oor u wil dink. En u hart sal sien in u wil. Ons vra dit in Jesus naam en daardie naam alleen. En almal sê, Amen, Amen, Amen.